Goeiedag, Hoërskool Garsfontein. Julle het seker al gehoor van julle Garsies sonder grense konsert wat op Facebook gaan plaasvind. As jy nie het nie, gaan loer maar. Dit is nog ons 'n ongelooflike konsep wat julle kultuur span by mekaar gesit het. Nou kyk, ons is almal gehok. Ons kan niks omtrent doen nie. Maar dit beteken ons moet buite die hok begin dink. En dis wat hulle begin doen. Seker te maak julle kry 'n vorm van kunste in julle lywe. Om seker te maak julle alie sit nie net op julle banker die hele dag nie. So gaan loer, kyk op julle Facebook. 20 April is die konsert. En ek kan julle waarborg. It's gonna be fun. Jy gaan lag, jy kan moontlik 'n bietjie huil. Maar dis waar dit gaan. Kultuur is in ons harte. Gaan check it out.